Een van die dinge wat ek agtergekom het, baie dikwels agterweë gelaat word, is die administrasie, die dinge in die gemeente wat reg hanteer moet word en wat daar rekord gehou moet word van, ensovoorts ensovoorts. Maar kom ons kyk 'n bietjie hoe Paulus hierdie ding benader het as 'n voorbeeld in 1 Korintiërs 16 verse 1 en 2. Dit gaan hier oor die kollekte vir die gelowiges in Jerusalem. Hy sê julle moet ook, soos ek dit in die gemeentes van Galasië gedoen het, so dieselfde reëlings tref. Elke Sondag moet elkeen van julle na sy vermoë iets op sy sit en dit opspaar, sodat die geldinsameling nie eers plaasvind as ek kom nie. Met ander woorde, Paulus gaan een of ander tyd die bydrae, die skenking, die geld wat ingesamel word vir die gemeente, gaan hy kom haal. En dan moet dit reg wees. Daar moet nie dan gewonder word hoeveel en waar is dit en alles. Daar moet goeie administrasie wees rondom hierdie saak. Hy sê, wanneer ek dan gekom het, sal ek die manne wat julle daarvoor goedkeur, met briewe stuur om julle liefdegawe na Jerusalem toe weg te bring. Weereens, manne wat aangestel is, mense wat die verantwoordelikheid neem, goeie administrasie. Hy sê, en as dit dan nodig is, dat ek self ook gaan, kan hulle met my saamreis. So Paulus is heeltemal tevrede om te sê, as die gemeente se administrasie reg is, die regte persoon is aangestel, hulle weet wat van hulle verwag word, hulle weet dat hulle dit na Jerusalem moet neem, dan loop dinge reg. En as dit dan nodig is, sal hy saamgaan. Ons het hier baie duidelike voorbeeld van korrekte administrasie, wat verkieslik in elke gemeente behoort te wees. Dis my voorreg om interne nasiener of ouditeur te wees van etlike gemeentes in die omgewing. En 'n mens kom agter dat wanneer 'n gemeente se administrasie verwaarloos word, ander dinge in die gemeente maar ook verwaarloos word. En dikwels nie net die praktiese dinge nie, maar ook die geestelike dinge. Ek hoop jy's bereid om betrokke te wees by jou gemeente, om te help dat administrasie in orde sal wees. Ons het manne en vroue nodig wat na hierdie dinge kan kyk. Kom ons loop mooi.